Nou kom ons staan op. Kom ons staan op. Tenhou ons ons Bybel se lekker hoog in die lig. Staansam met my op en sê lekker hard saam met my. Dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Baie dankie. Ek kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Matteus 7 Matteus 7 en uh, ons gaan 'n paar verse daar lees vanaf vers 13 Matteus 7 vanaf vers 13 Ons het die Bybel oop. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons u woord kan bestudeer en kan weer as u woord en En Here as ons ons lewens daarvolgens rig, dan verander ons lewens. En Here vir oggend kom vra ek ook wanneer ons oor baie baie spesifieke onderwerp praat rondom die hemel en die hel, kom vra ek Vader dat u u woord sal lewendig maak in ons harte en Vader, dat ons werklik Christus se gesindheid sal hê rondom hierdie dinge. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê? Amen. Amen. Ek het vir die eerste hierdie ook gesê. Dis die eerste keer, dis die eerste keer, kyk, dis die derde keer wat ons hierdie vrae wat mense vra reeks doen. So, dis nie elke keer dieselfde onderwerp nie, maar hierdie was die eerste keer wat jy my regtig gestreep getrek het en uitgebou het, weet oor goed te praat soos die wederkoms en hierdie ene oor die hemel en die hel. So hierdie is die tweede onderwerp en ehm um, dis nie wat ek besluit het ek wil preek nie, dis wat julle vir my gesê het ek moet oor preek. So, ehm um, julle besef ook dat as gemeente Dit staan ons bekend ons bedieningsfilosofie sê ons is Bybels evangelies. Dit bedoel ons wil ons wil nie mense se opinie sê nie. Ons wil weet wat sê die Bybel. En julle is hier, baie van julle al baie lank, omdat julle verwag ek wil, moet hier die woord uitpreek. Amen. Amen klets lekker 'n bietjie verder. Veral vir hierdie onderwerp. Is dit is belangrik dat ek en jy moet verstaan, ek gaan nie oor mense se opinies nie. Dit gaan nie oor my en jou filosofie, oor wat ons dink of sekulere opinies nie. Ek gaan veraloggend met julle praat oor wat die woord sê. Jy weet nie wat Johan Delport se opinie is nie. OK, so, ons praat veraloggend oor twee ewigheidswerklikhede. En ehm um, ek dink daar's 'n groot uitdaging. Ek dink daar's 'n groot uitdaging om oor hierdie onderwerp te praat want Vinig laasweek danof verwys baie mense glo in 'n letterlike hemel, maar hulle nou nie heeltemal van 'n letterlike hel nie. So hulle is al hulle is okay om te glo in 'n letterlike hemel want ek bedoel wie wil nou nie in die hemel glo nie. Maar die idee dat iemand kan verlore gaan, die idee dat daar 'n hel is, 'n letterlike hel, die idee dat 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 en dan sal mense ook vir jou sê ek kan nie glo dat 'n liefdevolle God enige iemand sal hel toe stuur nie. En daai verstandhouding gaan vir die veronderstelling af uit dat Die Here se liefde is losstaande van sy heiligheid. Die Here se liefde is losstaande van sy regverdigheid. Met alle woorde dat die Here die Here se liefde maak dat hy amper hierdie groot teddybeer God is en hy gee almal drukkies en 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 julle wanneer ons wanneer ons lees in die skrif dan sien ons God is 'n regverdige God. Ons God is 'n God van orde en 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 ons God is 'n God van geregtigheid. Nou, ek wil twee verse lees as 'n inleiding vir hierdie boodskap want As ek nie hierdie gedagtes aan julle verduidelik nie, dan sal die res dalk nie sin maak nie. Die eerste een is nie op die raamwerk, maar ek gaan hom skryf vir Romeine 3 vers 23 en die tweede een is Romeine 6 vers 23. In Romeine 3 vers 23 sê almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. So die default setting van my as mens van geboorte af is ek is gebore as 'n sondaar en ek het nie deel aan die heerlikheid van God nie. So hier's die deel waar jy die ou langs aan stamp en hom sê jy is van geboorte af 'n sondaar jemu dit actually doen waar. Okay. En en nou moet jy vir die ou langs dan sê ek weet dit. Ek weet dit. So almal van ons is gebore as sondiges. Dan sê Romeine 6:23 die loon wat die sonde gee is die dood. Die genadegawe wat God gee is die ewige lewe in Christus Jesus. So die feit dat ek hierdie default setting het van ek gaan verlore, nee, nê? Maar ek het ek dat ek nood het aan iemand om my te red. Nou ons het al baie evangelie gedeel om te sê as iemand besig is om te verdrink, kan hy homself nie red nie want per definisie was hy seker dan nie reg besig om te verdrink nie. Hy het nodig dat iemand anders vir hom die reddingsboei moet uitgooi en dis die genade van God. God stuur sy seun, die Here Jesus Christus. Nou, voor ek die teksgedeelte gaan lees, wil ek net gou eers vir julle almal vra, ek weet julle almal dink nou aan die rap. Oké okay, maar ek wil jou nou mooi vra om nou nie te dink aan die rugby nie. Kan jy jou aandag fokus op die boodskap? Ek ek moet hier een grappie vertel daaroor. En dit is um my my toe ek nog in Domie Chris se huis gebly het, het hulle hulle het seker granitplaaie gehad. O, oh, dit was 'n lekker huis om in te bly, dankie Domie Chris. Maar die een hoek daar in die kombuis, ek dink hy's nou afgesny nê, was was 'n bietjie 'n skerper hoek geweest en en my seun, ag my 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 sussie se seuntjie, is 'n jaar jonger as my seun. Kyk, hulle was toe chokkertjies. Ek bedoel, hulle was 3 en 4. En my seun het nou al geleer hardloop deur daai huis en as hy, jy kan hom sop van agter af kyk, as hy hardloop en maak hy koppies op, woep woep woep, dan sê die. Maar die ouetjie van my van hy het so spierwit kop gehad. Hy het nou nog nie daai heeltemal daai skiel geleer en hy hardloop en hardloop in 'n hoek vas. Boef. En, en natuurlik bars al die gaas in die huis los en die spierwitkop het net so rooi kol op en ek kyk so en ek sê maar my vraggies jy's se Japanees. Ehm um, so dis nou my Japan grappietjie daaroop. So. Uh dit is regtig geweier. Okay. Noulikie, nou moet julle saam met my luister want wat ek nou met julle gaan deel is verskriklik belangrik, die waarhede rondom die hemel en die hel soos uit die skrif uitgehaal. Kom ons lees uit Matteus 7 vers 13 en 14 saam. Matteus 7 vers 13 en 14. Ek wil dalk vra ehm um, Chris My water het daar agter gebly. Wil jy hom nie net vir my hiernatoe bring nie asseblief, Chris? Dankie. Okay, Matteus 7 vers 13 tot 14. Ek gaan vir jou vra om Lukas 16, die teks, ander teks aan die heelte op die raamwerk te gaan lees by die huis. Dis eintlik die belangriker gedeelte, maar is die langer gedeelte. Ek wil dalk net stil staan by Matteus 7 vers 13 tot 14 vir vervolg. Vervolg. Jy like kan saam met my lees. Kom ons lees saam. Dis die Here Jesus wat praat en hy leer die die disippels. Hy sê: "Gaan deur die nou poort in." Die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarin breed en die wat daarin wat daar daardeur ingaan is baie. Maar die poort wat na die hel lei, dankie Christus. Die poort wat na die hel lei is nou, ag, ja maar die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarin is smal en die wat dit kry is min. So die poort wat wyd is, daar's baie op daai pad. Die poort wat nou is, daar's min op daai pad. Dink So sobie ramewerk wil ek dit dalk net duidelik stel. Daar is net twee ewige werklikhede volgens die skrif. Nou laasweek het ek gepreek oor die wederkoms en toe het ek vir julle gesê ek gaan nie my eie sienings sê nie. Onthou julle dit. En dit nou die tyd het mense, my, het mense met mense met omtreind oorval met eposse en oproepe en SMS'e en, en en goed om te sê jy kan nie dit anders doen nie jy moet vir ons sê wat jy glo want ons wil weet wat om te glo en ons het nou gekom hier nou het jy vir ons 'n klomp sienings en sê ons weet nie waarna om te staan nie so toe moet jy net ek nou ek gaan vanoggend nou dit 'n bietjie anders doen ek gaan vir julle sê wat ek glo is dit reg kan ek dit maar doen en as jy verskil dan is dit ook ok met my ok so ons baie mense wat glos ons doodgaan nê nee. wel baie mense ek het al gehoor 'n Christene glo dit en dit is so ver van die skrif af. Mense glo net man as jy doodgaan is dit klaar, dan jy nou doen Dit met ander woorde, hemel is op hierdie aarde, hel is op hierdie aarde en wat jy kry is wat jy kry. Dis nie wat die Bybel leer nie, net so by the way. Okay, daar's 'n tweede stel mense wat glo as jy doodgaan, gaan jy in 'n siele slaap in tot die oordeelsdag en met die oordeelsdag roep die Here almal op en dan word hulle geoordeel. Ek glo ook nie dit nie. En ek dink daar's 'n paar skrifgedeeltes wat my ondersteun met dit. Die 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 volgende siening is dat wanneer ek aan jy doodgaan, afhangende of, of jy in Christus gesterf het of sonder Christus gesterf het, sal een van twee plekke waar jy gaan. Soos met Lazarus se storie. Die ou wat sonder as dit se sterf het hy hy gaan na die doderyk toe en dit is soos die verwoorde wagende plek vir vir mense wat wat geoordeel gaan word en wat verlore gaan en daar is die geknars van tande dis 'n verskriklike plek om te wees dit dis dis nog nie die hel nie maar dis amper soos die hel dis 'n verskriklike plek om te wees en dan aan die ander kant is daar die paradys wat Jesus vir die ou wat langs hom hierower wat langs hom aan die kruis hang vir hom sê vanaand is vandag as jy nog saam met my in die paradys met ander woorde en en die oordeel het nog nie klaas gevind nie so daar's besluisse 'n tyd tussen wanneer ek doodgaan en wanneer die finale oordeel plaasvind waar die mense wat in Christus gesterf het in 'n spesiale plek is en die mense wat sonder Christus gesterf het in 'n ander spesiale plek is wat spesiaal dalk nou jy weet op 'n ander manier spesiaal is dis nie dieselfde plek nie en hulle almal verwag daai oordeel soos wat ons laasweek gesê het nou ek wil nou praat met wat gebeur na die finale oordeel wat gebeur wanneer die finale oordeel uitgeval is en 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 dis bevind jou naam is in die boek van die lewe geskryf wat gebeur met jou wat gebeur met die ou wat se naam nie in die boek van die lewe geskryf is ie wat gebeur met hom en onthou nou vriende hierdie is die vraag wat julle vir my gevra het so ek kan vaar julle wil dit hoor amen Ag, oh kom ek begin net gou-gou hier. Wie sê dis so vanoggend sê ek is werklike kind van die Here. Ek weet ek het die Here Jesus aangeneem. Sê bietjie amen. Amen. Okay, dit lyk vir my soos die meeste. As jy nie jou hand opgesteek het nie, kom praat met my asseblief. Okay, ek gaan vier baie belangrike waarhede vanoggend met jou deel en en ek wil hê jy moet notas maak. Kan jy notas maak? Het jy 'n pen wat skryf? Die eerste belangrike waarheid wat ek of opmerking wat ek wil maak, <coughs> ek gaan skryf op jou raamwerk daaroor. Wat ek glo Maak saak. Skryf op my raamwerk, wat ek glo maak saak. Ek kry baie keer die idee dat mense sê nee man, dit maak nie eintlik saak wat jy glo nie, solank jy net glo. Jy moet net iets glo. Glo jy net in die Here en en alles sal oké wees. En weet jy, dit is so, as jy vashou in die Here Jesus en jy het jou eskatologiese siening heeltemal verwronge en jy het jou eindtyd siening heeltemal verwronge en jy het jou idee rondom hemel en hel 'n bietjie verwronge, maak dit jou nie ongered nie. Jy sal gered wees want ons is in Christus. Maar dit maak tog saak wat jy glo. Want wat ek en jy glo bepaal hoe ek gaan optree. 1 Timoteus 4:16 sê Paulus vir Timoteus. Hy sê vir hom hierdie woorde: "Let goed op jou leer en jou lewe. Let goed op jou leer en op jou lewe." Met ander woorde ek moet nie net let op hoe ek reg lewe nie, maar ek moet ook let op dit wat ek glo. Want dan sê hy verder: As jy die regte goed glo, dan gaan jy die regte goed lewe en dan sê, want deur dit te doen sal jy jouself rek sowel as die wat na jou luister. So sien, dit kan wees dat jy vanoggend hier sit en jy glo sekerig goed nie heeltemal. Okay. Dit het ek ook in die eerste dien sê. Dit wat jy nou glo, glo jy is die waarheid. Andersdatter jy dit nie geglo nie. Maak dit sin. Jy moet sê tog jy bewussinse. Ag wel, dit is nie heeltemal die waarheid nie, maar ag, kom ek glo dit in elk geval. Maak nie saak wat ek glo nie. Dit mag wees dat daar goedes wat jy glo wat nie heeltemal waar is nie. En daardie goed het 'n impak op jou lewe. Net soos vir die goed wat jy glo wat waar is, het 'n impak dit op jou lewe. Geloof, as jy glo die maan is van kaas gemaak, dan kan jy, onthouker as jy kaas eet aan die maan ding. Dit is 'n stupid voorbeeld. Ag, ek kyk net of jy hier is, okay. Ok, maar, maar dit het 'n pas koop piele as jy as jy glo daar's nie hel nie, het dit 'n impak op as jy glo, hoorie man, as jy doodgaan is dit dit, jy gaan net dood. Hoekom moet ek dan karring aan mense om hulle te vertel van Jesus as daar nie werklike hel is nie? Hoe hoe waarna sien ek uit as daar nie werklike hemel is nie? En dan die probleem van mense wat glo daar's 'n werklike hemel, maar daar's nie werklike hel nie. So dan gaan nou een van twee goed gebeur met hulle. Of daai mense gaan net dood of of hulle gaan na nou 'n laarvlak hemel toe en ons mense wat hierdie goed glo en en dit het, het 'n impak op hoe jy lewe want sien as ek hierdie goed glo dan gaan ek 'n minder van 'n dringendheid hê om jou te vertel van die Here. As as ek as ek as ek glo daar's nie hel nie en ek glo die Here gaan net almal red en ek glo met jy gaan ook nie dood dan gaan ek nie so bekommerd wees oor nee kom ek kom ek vat 'n ander voorbeeld. So hierdie hierdie is eintlik 'n toets tussen mans en vrouens hoe hulle dit goed sien. So verbeel jou self jy's op 'n plaas pad, né? Jy is daar in die blomme en jy sit daarso er op jou kampstoel en jou 3-jarige kinds daar saam met jou. Daar's niemand vir kilometers nie. Dis doodstil. As jy so luister dan hoor jy die son besies. Dis al wat jy hoor en die windpomp wat squeeie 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 in die agtergrond. Dis al wat jy hoor. En jou 3-jarige seun wil oor die pad loop. Gaan jy hom keer? Nee. Weet as jy op as jy op 'n plaas bly dan weet jy, jy sien 'n kaart kilometers aankom met die stofwolk wat sou aankom. OK? So jy gaan hom dit oorloop. Maar kom ek vra vir jou. Sal jy jou 3-jarige kind oor 'n besige pad laat loop hier inderdaad maar wel? Nee, want jy gaan bewus wees jou kind is in gevaar. Nou net so, as ek aan jou glo hier is nie werklik nie, dan gaan ons nie eintlik omgee oor mense wat doodgaan nie. Maar as ek glo dit is werklik, as ek glo die skrif leer dit werklik, dan gaan hom ons se dringendheid in my hart wees. Stem jy hulle saam? do gaan dit dringe tot in my hart wees. Ek ek wil nie graag sien dat mense verlore gaan nie. En dis wat dis wat Salomo vir sy seun ook sê. Spreuke 4 vers 23: Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Dit bepaal jou hele lewe. Wat ek glo dit 'n geweldige impak. Ek het ek het 'n goeie vriend, hy's 'n predikant in 'n ander provinsie en ek sê dit so dat jy nou nie nou gewoon dan watse provinsie. Maar hy hy hang 'n leerstelling aan, baie populêre en bekende leerstelling dat God het voor die grondlegging van die aarde besluit wie wie hy gered wil hê. Met ander woorde, letterlik het God 'n lys gemaak van wie hy wil red en die res van die mense pol, hulle gaan verlore, hulle het nie 'n keuse in dit nie. En en ek het al met hom gesels en met hom debat gevoer oor hoe hy sou kan sien dat hy sê so God het voorop besluit wie hy gaan red rest, hy nie res sal dit nie 'n keuse nie hulle gaan maar net verlore gaan en dit. En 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 weet julle wat s'e implikasie in sy bediening? Die implikasie in sy bediening is daar's nie 'n dringende tyd om mense te vertel van Jesus nie. Hoekom sal jy? Hoekom sal jy iemand gaan vertel van Jesus as jy glo God het klaar besluit wie hy gaan red? Verstaan julle? Dit is daar's 'n pligter, daar soveel se plekke. Se plekke is vol. Weet, hoekom sal ek gaan aanzoek doen om eers weet 'n vliegkaartjie te koop. En ek die illustrasie wat ek net vir julle wil wys is hoe dit wat ek glo 'n impak het oor hoe ek lewe. OK, nou dit is my inleidende notas vir julle. Nou kom ons kyk, kom ons kyk gou-gou na die hemel. Kom ons kyk gou-gou na die hemel. Ek weet nie hoe om dit beter te stel as punt nommer 2, die hemel is 'n baie beter plek as wat jy dink nie. Die Hemel is 'n baie beter plek as jy dink. Die twee die beste vers wat ek het om vir julle te vertel, jy kan deur hierdie hele openbaring gelees, maar 1 Korintiërs 1 Korintiërs 2:9 sê wat die oog nie gesien het nie, die oor nie gehoor het nie en wat aan die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereedgemaak vir die wat om liefe. Nou as jy Johannes gaan lees en ek weet nie wie van julle dit al Openbaring gelees nie. Dis regtig 'n geweldige wow boek om te lees. Wanneer jy die Openbaring lees, dan begin jy agterkom Johannes is besig om die hemel te beskryf. Maar hy probeer die hemel beskryf met aardse woorde. Ek weet nie of julle al agtergekom het nie. Hy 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 probeer sê en jy sal die woord soos ongelooflik baie in Openbaring kry. Hy sê en en dan soos Soos dit, hy dit lyk like soos dit, dit lyk like soos dit. Hy noem 23 verskillende edelstene terwyl hy skryf van die hemel, afgesien van goud, want goud is nie 'n edelsteen nie. Het ek uitgevind. Dis edelstof. <laughs> en en hom skryf en, en, en hulle noem name soos Oupa en Jasper, ek moes 'n paar van hierdie goed googel. Ek weet nie wat dit bestaan nie. Carnihoe en Chrysolith. En hy en hy hou net aan hy sê, "Hoer, en dit lyk soos Oupaal en dit lyk soos Chrysolith." En en wat hy probeer doen en hoe meer hy skryf oor die hemel, hoe meer kom jy agter, hy het net nie die regte woorde nie. Het jy al 'n ding vir iemand probeer verduidelik? En dan kom achter, jy agter jy kom net nie op die regte woorde nie. Dit is Johannes. Hy, hy het net nie die regte woorde gehad om die hemel te beskryf nie. So wonderlik is dit die plek waar en ek en jy gaan as ons in die Here Jesus is. Dis 'n wonderlike plek. Dit is 'n wonderlike plek. Ek dink ek wil dit nog beskryf. Nog beskryf. Ons weet dis 'n wonderplek, 'n wonderlike plek. Ons weet daar gaan daar er geen pyn wees nie. Het jy nou pyn in skeete? Ek hoor as jy ouer as 40 kry pyn in skeete. Kyk, staan op. Daar gaan nie pyn in skeete wees nie. Daar gaan nie mee hartseer wees nie. Het jy moes jy koop baie gesê vir 'n geliefde, het iemand jou regtig seer gemaak, daar gaan nie pyn, daar gaan nie mee seer wees nie. Daar gaan nie depressie wees nie. Daar gaan daar gaan ons nou julle laas week het ons gepraat oor, ons gaan verheerlikte liggame hê. Ek het toestemming gekry by Bertu. Bertu, ons het laasweek gesê, jy kry nou daai nuwe been. Jy gaan 'n perfekte liggaam daai. En Adrian en Fabian da agter, hulle gaan nie meer rolstoel hê nie en ek het die ouens wat brille dra nie toestemming gevra nie, maar jou brille bly hier, okay? So jy gaan 'n perfekte liggaam hê. Oë gaan reg wees en alles gaan reg wees. Dis hoe ons gaan wees in die hemel. Ons gaan 'n verheerlikte liggaam hê, 'n perfekte liggaam. En dan die volgende ding is, ons gaan altyd in die teenwoordigheid van God wees. Ons gaan binne in God se teenwoordigheid wees en ons verhouding met God, ons verhouding met die Vader en die Seun en die Heilige Gees gaan perfek wees en ons verhoudings met mekaar gaan perfek wees. Is jy bly daaroor? Ja, dis 'n plek waarna ons al wil gaan. Nou As Paulus sê in 1 Korintiërs 2:9 dat geen oog het dit ooit gesien nie, dan wil ek gou-gou vir jou vra wie is 'n paar van julle wat al oor see was en 'n paar plekke al gesien het. Dink aan die mooiste, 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 mooiste plek waar jy ooit was. Nie Tafelberg nie. OK. Dink aan die, dink aan die aan die En die plek wat jy sê is jou happy place. As jy sien toe gaan is jy net daar's 'n paar van julle wat gaan sê Naters Valley, Naters Valley. Okay. En jy dink daaraan en jy dink, weet jy wat dit vergelyk nie eers met wat ons gaan hê in die hemel nie. Dis 'n wonderlike plek. Is 'n wonderlike plek. God het dit vir ons voorberei. Okay, so weet ek presies hoe die hemel gaan lyk? Nee. As jy nou vir my vra my Johan, wat gaan ons in die hemel doen? Dan dan um, wil ek nou sport met my Domie Chris. Domie ek en Domie Chris praat ons deel so baie keer preeknotas en sal ek goed sê en dan sal hy homself verwonder oor wat ek sê. En ek dink Domie Chris ek het net gesê ek dink ek weet nie ek dink ek weet wat gaan ons in die hemel doen nie. En Domie Chris sê: "O, jy dink jy weet wat gaan ons in die hemel doen nie." <laughs> dit was sommer so 'n persoonlike grappie. En dit dink ek oké, okay, miskien moet ek net sê ek weet wat ons in die hemel gaan doen nie. Ek dink ons gaan heeltog op wolke sit en harp speel nie. As dit as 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 ek as ek die Bybel lees, ek kry die nie heeltemal dit dit gaan gebeur nie. OK. Daar's 'n paar dinge wat ek dink dan gaan gebeur. Ek ek dink ek dink nie ons gaan stil sit en niks doen die hele dag nie. Ek as ek die skrif reg verstaan, dit lyk dit vir my asof ons besig gaan wees. Ons gaan besig wees met goederes wat konstruktief is vir ons. Wat wat ons gaan geniet, waarna ons ons gaan kan uitleef. Nou Ek weet nou nie baie van die hemel op hierdie stadium nie, maar ek reken Rudolph, daar gaan die dokters nodig wees nie, so jy's ten minste werkloos. Wie nou voor UIa is nie. En ek gou vir julle nou sê, daar gaan ook die predikante nodig wees nie, so so ten minste ek en jy's werkloos. So ek weet nie heeltemal in detail wat ons dan gaan doen nie, maar ek weet niemand van ons sal teleurgestel wees nie. Ons gaan die teenwoordigheid van God geniet en dit gaan vir ons aangenaam wees. OK. Hulle gaan ook nie selfone wees nie. Daai selfoon is hier agter, hy gaan nou lei tot hy klaar is. Ek weet nie, dis nie myne nie. OK, nommer 2. Nommer 8, nommer 3, nommer 3. Wat weet ons dan van die hel? As ons sê die hemel is is 'n beter plek as wat jy kan indink, dan, dan kan ek niks beter sê as die hel is dan 'n baie slegter plek as wat ons kan indink nie. Asai. Awe. Matteus 5 vers 30. Matteus 5 vers 30. As jy hom wil neerskryf, ek weet of jy op die raam werk is nie. Dis die Here Jesus wat praat en hy en hy praat oor strykeling. Hy praat oor strykeling en hy sê die woorde: As jou regter hand jou laat strykel, kap hom af en gooi hom van jou weg, want is vir jou beter dat jy net een van jou ledemaat wat dat jy net een van jou ledemaate verlore gaan as dat jou hele liggaam in die hel beland. En dan sê as jou oog jou laat strykel, plik hom uit. Gooi hom weg. Wanneer is beter om deur hierdie lewe te gaan sonder jou oog as om in die hel te beland met beide oë. So wat die Here Jesus vir ons daar sê is, sou jy sou jy ledemate verloor, jy gaan 'n verheerlikte liggaam hê ook. In hiernamaals al gaan jy hel toe. Nou oké, okay, dit gesê. Dis 'n verskriklike ding wat die Here Jesus sê en ek wil 'n paar opmerkings maak wat ek dink rondom die hel is daar is daar 'n paar goed om te sê. Ek dink die mense probeer die hel gebruik as 'n stok om om ongelowiges mee te slaan. En en, en ek gaan 'n paar voorbeelde vat. So weet julle sal hoor, julle sal hoor mense sê, "Nee, maar as jy dit doen, gaan jy hel toe." Jy uit al Christene so gepraat. "Nee, maar as jy dit doen, gaan jy hel toe." En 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 Christene sê dit vir ongelowiges en en julle ek wil vanoggend vir jou sê, ons mag dit nie doen nie. Die Here het ons nie geroep om die hel te verkondig nie. Ons is geroep om Jesus te verkondig. Sê asseblief amen daar. Kom ons gaan kyk twee illustrasies. So, kom kom ek vat nou twee twee nou julle gaan nou hoor waarna gaan ek met die ding. So, Jesus gaan deur Samaria, wat Jode nie gewoonlik gedoen het nie. Jesus gaan deur Samaria is op die warmste tyd van die dag en hy kom by die put. En hy stuur sy disippels, hulle moet gaan kos kry en nou sit hy daar by die put. En hier kom 'n vrou. En netdat julle weet dis nie Dis nie die vrouens met die beste gewoontes wat daai tyd na die put toe gekom het nie. Hulle het daai tyd van die put toe gekom want hulle het geweet die mans is dors. Hulle kom water skep vir hulle kamele. Hulle weet so raai right, wat doen die vrou da? Sy kom vang 'n man. Of OK, so dit was dit was nou nie die was so nou, nou sit Jesus daar. En die vrou verwonder haar oor die man want hy het nie 'n skep ding nie. Wat wat s'n man daar doen sonder 'n skep ding? Dit dis is dis so 'n man wat gaan staan en hy het nie 'n wheelspanner in sy kar nie weet eintlik 'n papwil. Volg julle wat ek sê. Jy moet net 'n wheelspanner in jou kar hê. So hier's hierdie man, hy kom maar aan en hy het nie 'n skep ding in en hy vra die vrou vir water en die vrou is heel verstom daaraan. Toe sy toe dan nou begin praat oor water en sê maar en Jesus sê vir hom: "Ek gaan vir jou ek gaan vir jou, ga jou lewende water gee." Ek gaan vir jou lewende water gee. Vrou sê maar: "Meneer, sorry, maar waar gaan u lewende water vandaan kry? Hy het dan eers 'n skep ding en Jesus chok on net daan sê: "Luister daarmetjie, ek weet jy't 5 maans." wat weet jy myte egteelike verhoudings ek wil net vir jou sê jy gaan hel toe jy was aan by klimaks as wat hy gedoen het dis nie wat hy gedoen het nie hy biet vir die lewende water aan hy biet oor die weg na ewigheid aan hy biet oor liefde aan hy biet oor genade aan dink jy hulle sy was op pad hel toe met haar leefstyl Dit was ietsie hele geleentheid om iemand te dry. Kom ek vertel julle nog 'n storie. So hier is, is Jesus by sommige disciples te lie en die Fariseërs bring 'n vrou na hom toe. En sê: "Meneer, ons da ons da gevang in aksie." Dis wat hy sê, in aksie. Ons het gesien. Klink vir mys so, hy was in 'n stryk gelei. Moses se wet sê so, ons moet haar doodgooi met klippe. Jesus kyk so vir die vrou sê: so, "Is dit so?" Hou maar vir jou, sê jy gaan hel toe, hoor. Jy gaan altyd Jesus is hierdie dinge doen. Is dit wat hierdie Jesus wou sê? Nee. Hy sê vir die mense hoor jy as julle sonder klippe is, moet julle die eerste klip gooi. En hy wys haar liefde en hy wys haar genade. En hy stuur haar weg om te sê, gaan hulle moenie verder sonde doen nie. Vriende, ek wil gou-gou ietsie sê oor die hel wat ek en jy moet verstaan. Ons verkondig nie die hel nie. Ons loop nie en dreig mense met die hel nie. Dis nie, dit bring nie eer aan die Here as ons dit doen nie. Want ons kan baie maklik sê ja my, ja daai ou gaan hel toe en daai ou gaan, maar dit is nie hoe die Here Jesus dit gedoen het nie. Hoe dieper 'n ou in sy verlorendheid is, hoe meer liefde moet ons wys. Hoe meer moet ons uitreik na daai persoon. Nou ek wil ek 'n paar goed sê oor die hel. Goed wat ons dalk nie geweet het nie. So Ek dink nog 'n vraag wat mense het so ek probeer ek probeer as jy daalkniet hierdie punt kan afhandel die hel is nie bedoel vir die ongeliewe wanneer ons praat oor die hel dit is nie bedoel vir die ongelowiges nie dis bedoel vir ons wat bedoel ek daarmee dis iets wat 'n dringendheid by my en jou moet skep dis iets soos wanneer ons sien daai kind loop oor 'n pad dan weet ons daai kind kan doodgery word ons moet daai kind gaan red Ons moet weet die hel is 'n realiteit. En as ek en jy die hel nie as 'n realiteit sien nie, gaan ons geen dringendheid hê om enigiemand van Jesus Christus te vertel nie en dan bly die evangelie by ons. So. Kom ek vra gou eers. Wie van julle is gered? Wie van julle is gered? Waarvan is jy gered? Van verloreheid. Jy's gered van die hel. So die feit dat jy sê jy's gered impliseer dat jy glo dous twee verskillende ewigheidswerklikhede. OK, dit bring ons nou by die by die hel. Ek bly nog by die hel. Ek wil net nog 'n opmerking maak. Is God in die hel? Dis 'n vraag wat ek ook gekry het terwyl ons um, terwyl ons daai vraag gevra het. Die vraag is: Is God in die hel? Ja of nee? Nou, ek gaan vir jou nou sê ja en ek gaan vir jou sê nee of ek gaan vir jou sê nee en ek gaan vir jou sê ja is God in hy? Nee, hy is nie. Kom ek sê vir julle hoekom. In 1 Tessalonisense 1 vers 89 sê Paulus, dan sal hy die mense straf wat nie vir God geken het nie, wat die evangelie van die Here Jesus nie gehoorsaam het nie. Die ewige verdoemenis sal hulle straf wees, altyd geban uit die teenwoordigheid van die Here uit. Maar daar sit die woord dat daar die van sy wonderbaarlike teenwoordigheid van sy wonderbaarlike maak. So wanneer wanneer Paulus sê Daar die mense word verban uit die teenwoordigheid van God uit, dan moet jy verstaan daai teenwoordigheid is iets waarna ek en jy smag. Dis iets van 'n pa wat omgee vir sy kind. Dis 'n heerlikheid, dis sy liefde, dis sy omgee, dis sy genade. Dit wat ons beleef in Christus. In in die in die in die hel gaan dit nie wees nie. So daai kant van God gaan nie teenwoordig wees nie. Is God teenwoordig in die hel? Ja, dis. Hebreërs 10:31 sê dit. Wel, sê Dis verskriklik om te val in die hande van 'n lewende God. Dawid sê in Psalm 139:39, "Waar sal ek gaan om van die teenwoordigheid te vlug? Selfs al gaan ek na die doderyk toe, U is daar." Die Here kan nie nie op 'n plek wees nie. Hy kan nie afwesig wees iewers nie. Dink as John Piper wou dit gesê, is die hel is die teenwoordigheid van die oordeel van God. Met ander woorde, die belewenis van wat ek weet wie ek is. En jy is geen mens. Die enigste rede hoekom ek en jy kan staan in die teenwoordigheid van die Here is omdat ons Christus se genade beleef. As dit nie vir Christus se genade was nie, dan sou ons God baie anders beleef het. Nou, laaste punt oor die hel. Aan wie behoort die hel? Ek weet nie of julle ook daai kinderprentjies gesien het of kinderbybels. Ek weet nie regtig of ek dit 'n kinderbybel gesien het, gesênd, ek dink so. Die hel is baie soos 'n plek wat ons ken soos marshmallows braai. Ken julle marshmallows braai? So die duiwel het horings en 'n vark. Onthou julle dit? Kom maar aan, wie onthou dit? Kinderbybel seël. En dan wat die duiwel doen is hy loop met sy vark en sy trawante en hulle draai al die siele om. Net soos wanneer ons wors braai, nou is ons hierdie kant en nou is almal weer hierdie kant. Okay, dis nie heeltemal nie, is dalk 'n bietjie grafiek. Dis dalk my idee wat ek gehad het van die hel. En die duiwel is 'n so rooi figuur met so swart gewaad en net so groot smile en hy laik dit as jou kop te lank uit is dan steek jy nog 'n bietjie ondertoe en en hy's die baas daar. Want jy lê dit. Hy's die baas wat in die heel rondloop. En en jy lê dis glad nie skriftelik nie. Nie naby nie. Want as jy nog 'n vers wil neerskryf. Matteus 25 vers 41 sê: "Gaan weg van my af, julle vervloektes." Dis waar die Here die finale oordeel uitspreek. Gaan na die ewige vuur wat vir die duiwel en sy engele voorberei is. Aan wie behoort die hel? Behoort aan God. Alles voorberei. Vir wie is dit voorberei? Vir Satan, vir sy demone. Klink dit vir julle of hulle 'n partytjie gaan hou daar? Nee, dit is die plek waar hulle gestraf gaan word. En alhoewel ek nie baie weet van die hel nie, weet ek dis 'n verskriklike plek waar ons nie wil wees nie. Dit bring ons by die vierde punt. Nou, die raamwerk is effens verkeerd daar. Ek het my punt verander en ek wil hê jy moet dalk net bo punt nommer 4 die regte inskrywings sit. Hy gaan op die bord kom. Ons boodskap is Christus wil mense red. Dis ons boodskap. Christus wil mense red. Onthou, toe ek nou-nou vir julle gesê het, die hel is nie bedoel vir die ongelowiges om hulle mee te dreig nie. Die hel is om ons te herinner ons het 'n boodskap en as ons nie daai boodskap verkondig nie, Dan is ons deel daaraan. As ek daai 3-jarige kind oor die pad sien stap en ek sê, "Ooh, jene hier kom 'n ding." Dan sê ek mos aandadig daartoe. Stem julle saam? Ek kom ons nie aan een kant net sit en sê, "Wel, dis nou so jammer, daai kind gaan dit nie maak nie." Net so kan ek nie, ek kan nie kyk na iemand en sien, maar hoor, hierdie ou is besig om te leef sonder Jesus of hy 'n goeie lewe of 'n verslegte lewe, dit maak my saak nie. Hy sonder Jesus en hierdie ou is besig om verlore te gaan. Hy's besig om hierdie pad te stap en ek staan en sê, "Ag, wel, dis jammer." Dis jammer hy gaan verlore. Hoor gou gou die Here Jesus se hart in 1 2 Petrus 3 vers 9. Die Here stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink party mense so. Nee, hy's geduldig met julle omdat hy nie wil hê enige iemand moet verlore gaan nie. Hy wil hê elkeen moet hulle bekeer. Dis die Here Jesus se hart. Hy het nie op die kruis kom sterf sodat sommiges mag gered kan word nie. Die Here se hart is hy wil hê almal moet hulle bekeer. En dis ons boodskap. Vriende, as ek vir julle probeer sê hoe verskriklik dit hell is, dan wil ek die pop dik aanmaak. Ek vir julle sê dis 'n verskriklike plek. As die Bybel sê dis 'n plek van vuur, as dit sê daar's daar's 'n geknars van tande en dan as 'n geween, die Bybel praat van wurms wat vreet aan die vleis waarvan die wurms nooit doodgaan nie. Dis 'n verskriklike plek wat die Bybel beskryf. Hoekom beskryf die Bybel so 'n verskriklike plek? Vir wie is die Bybel vir wie is hierdie Bybel geskryf? Wil julle raai vir wie is dit geskryf? Vir gelowiges of vir ongelowiges? Hys is gelowiges. Hoekom sê die Here al hierdie goeders vir gelowiges? Hulle gaan nou nie eers soek toe nie. Om ons bewus te maak dat ons 'n ewige werklikheid. Julle ons is gered. Julle geweet die Bybel praat baie meer van die alles van die hemel. Het julle dit geweet? By ver. Ek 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 kan nie onthou. Hulle sê ons 80% van alle statistieke is op die oomblik op opgemaak. Hierdie kan een van daai wees. Maar ek dink amper 3 keer soveel wat die Bybel sê oor die hemel praat hy oor die hel. Het julle dit geweet? Hoekom? Hoekom hoekom 'n boek hê wat praat Oor 'n plek waarna gelowiges nie gaan nie om ons te waarsku om te sê as ons ons monde toehou gaan mense verlore gaan. Nou het ek baie Christene wat wat lewe en hulle sê ek gaan Jesus leef. Ek gaan Jesus wys met my lewe. Ek gaan 'n goeie lewe leef. Maar moenie net nie van my vra om te praat nie. Ek wil net nie oor Jesus praat nie. Maar vriende so lewe help niemand nie. Dit help my nie ek lewe net goed. Weet, schaal. O, schaal, jy weet daar's dit Shal. O Shal, jy's 'n jy's 'n netjie jy se man. Jy's 'n hoe jy, jy lewe goed. Ba, vat so. Ek is bly. As sjal goed lewe, dan sien ek nie Jesus nie. Ek sien net 'n goeie mens, dis al wat ek sien. As sy nie sy mond oopmaak oor Jesus nie, gaan ek nooit weet dis Jesus wat sy lewe so verander het nie. Nou die teenoorgestelde is ook ongelukkig waar. Baie mense praat baie oor Jesus, maar hulle lewe wys dit nie. Ons ken dit ook, nê? En en dit mag nie gebeur nie. Maar vriende, dit help nie ek het 'n goeie lewe, maar my mond te stil oor die Here Jesus nie. Want so getuienis kan niemand na die Here dit Jesus toelaai nie. Johannes 3:16 sê, want so lief het God die wêreld gehad sodat elke wat in hom glo, sodat elke wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal kry. Vers 17 sê dit vir my so mooi, sê, hy het sy seun uit die wêreld toegestuur nie om hulle te oordeel nie, maar om hulle te red. Dis God se hart. Dis so God se hart. Vriende As ek 'n dringendheid vir oggend by julle kon skets, as ek 'n dringendheid by julle in julle hart kon kry, want weet julle almal van ons het 'n het 'n broer of 'n suster, 'n ma of 'n pa of 'n kind, 'n neefie of 'n niggie, 'n buurman of iemand wat saam met jou werk wat jy weet, hierdie ou ken nie die Here nie. Hierdie ou ken nie die Here nie. Kan die Here nie vir ons se dringendheid in ons hart gee dat ons hierdie mense gaan vertel nie. Kan die Here nie vir ons se dringendheid gee dat ek sê ek kan nie net verby mense loop nie en het nie omgee oor hulle siele nie. Ek kan dit nie. Amen. Ek wil vir jou bid. Ek wil vir jou bid, maar vir my ook, dat die Here van ons 'n dringendheid in ons hart sal gee rondom die evangelie. Kom ons bid saam. Vader, dit tref my diep om te dink dat U dit die woord vir ons gegee as gelowiges. En dan praat U in die woord meer oor die hel as oor die hemel. En dan besef ek Here dis omdat u e dringendheid by ons wil hê. U wil hê hom moet 'n dringendheid in ons lewe wees. U wil hê ons moet mense vertel. Ek kom vra verlig vandag Here dat u in elkeen van ons se harte net een persoon se naam sal lê om te sê maar ek gaan probeer om Jesus uit te leef teenoor die persoon, nie net deur my lewe nie, maar ook deur my woorde. Here kom gee vir ons daardie vrymoedigheid om so te lewe. Ons kom vra dit mooi en ons bid dit in Jesus naam. My kinders van die Here sê. Amen.